Onze Vader wat in die hemel is, baie dankie Heer vir nog een sabbatsopening. Wees ons met ons terwijl ons die woord oordink. Ons bid het in die naam van Jezus. Amen. Nou, ons gaan vandag so klein bykie kyk na een staikie wat die centrum van die Egyptiese administratie onder Tutmosis 3 gewees het in na die streek. Later word het een van die stede wat aan Manasse toegeken word, en die Kanaaniete het wel probeer om dit te verdedig in na die tyd, en ons vind daar die verhaal opgeteken in Rigters 1 vers 27. Nog later word hierdie stad deur die Filistyne oorgeneem, en hiervan lees ons in 1 Samuel 31 vers 7, kom ons lees aan. Daarop sien die mannen van Israel wat ook aan die vlakte en wat ook aan die Jordaan was, dat die mannen van Israel gevlug het en dat Saul en sy seuns dood was. En hulle die stede verlaat en gevlug en die Filistyne het gekom en daarin gaan woon. Nou dit is dan ook die meest opspraakwekkendste gebeurtenis in die geschiedenis van Bethsan. Ons lees voorts in 1 Samuel 31 vers 8 tot 10, en toe die Filistyne die volgende dag kom om die gesneuweldes te plunder, kry hulle vir Saul en sy drie seuns nog daar lê op die gebergte Gilboa. En hulle het sy hoof afgekap en sy wapenrusting uitgetrek en dit in die land van die Filistyne rondgestuur om die blye boodskap te bring in die tempels van hulle afgode en aan die volk. Daarna het hulle sy wapens in die Astarte tempel neergelê, maar sy lyk teen die muur van Bethsan vastgeslaan. Interessante geschiedenis, die Filistyne wat kom om die gesneuweldes te plunder, en daar vind hulle vir Saul en sy drie seuns. Kap hulle koppe af, plaas dit in die tempel van Astarte, en dan gaan spyker hulle letterlik die liggame teen die mure van Bethsan vas. Nog later word hierdie stad die administratiewe sentrum van Salomo se koninkryk. Hiervan lees ons in 1 Konings 4 vers 12. Eindelijk is dit die Romeine en meer spesifiek Gabinius wat in 63 voor Christus hierdie stad hervestig en 'n tempel ter ere van Zeus daar oprig. Die Romeinse generaal Pompey beset ook vir Judea so effe later en hy skep die sogenaamde Decapolis of 10 stede en hy bou 'n theater in hierdie stad. Nou dis hierdie stad wat Jesus geken het as Skitopolis toe hy hier op die aarde was. Die Bybel verwys nêrens direk na Jesus in Bethsan nie, want hy sou stede verby het wat nie deur Israeliete bewoon was nie. Maar ons lees wel in Lukas 17 vers 11 die volgende, en ons moet na 'n paar vertalings kyk. 53 vertaling, en op sy reis na Jerusalem het hy deur Samaria en Galilea gaan deurgegaan. Maar bietjie nouer aan die waarheid, Jesus was nog op pad na Jerusalem. Hy was op die grens tussen Samaria en Galilea in die Afrikaanse Bybel vir almal. Die Nuwe Lewende Vertaling sê dit het gebeur terwyl Jesus deur die grensgebied tussen Samaria en Galilea op reis was na Jerusalem toe. Nou hierdie presiese geografiese beskrywing van Lukas reflekteer die geopolitiese werklikheid van die eerste eeu dat Bethsan, die vallei van Harod en selfs die Jesreel vlakte nie in Galilea of in Samaria geleë was nie. Dus het Jesus hier langs gereis tot by die Jordaanrivier waar hy die rivier oorgesteek het suid van Bethsan en dan al langs die wal van die Jordaanrivier suidwaarts beweeg het totdat hy oorkant Jericho was waar hy weer die Jordaan sou oorsteek en afgaan na Jerusalem toe. Partymaal moet ek en jy ook naby vreemde stede verbygaan op ons pad na Jerusalem toe. Stede wat vol ewels is, soos wat ons in Bethsan aantref, soos byvoorbeeld die Badhuis, die Palladius straat met die Romeinse tempel van Zeus aan die onderpunt van die straat waar hoerery bedryf is, die theater wat Pompey gebou het, ensovoorts. En net soos Jesus
moet ons nie afgelei word deur die beloftes van dit wat die bose vir ons wil voorhou nie, maar ons moet koersvas bly Jordaan toe en Jerusalem toe. As ons dit nie doen nie, kan ons ook vind dat die bose ons liggame plunder en ons liggame teen die mure ophang as stil getuienisse van die feit dat ons kop verloor het in die aanbidding van die afgode wat ons opgestel het. Kom ons vestig ook op hierdie Sabbat ons oë opnuut op Jesus. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, o Heer, baie dankie dat ons by hierdie opening van hierdie Sabbat ons oë op U kan rig, ons oë op U kan vestig en kan sê, Here, hier is ons. Hou ons oë gevestig op U. Moenie dat ons afwyk links of regs nie. Moenie dat ons verval in die afgodery en die slim aanbiedinge van die Satan nie. Maar dat ons koersvas bly op pad na die ewigheid toe. Dit bid ons in die naam van Jesus. Amen.